Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels môre met Wilma van Heerden. Ja, sy was al voorheen hier. Sy is weer hier. Dis lekker om met haar te kuier. Sy is net hier. Ons praat oor haar liedjie Alternatief Verlief. Goeiemôre. Goeiemôre. Hallo. Hi. Welkom terug. Welkom terug. Hoor hierso, laas hier was het jy 'n Stetson opgehad, die hoed, die cowboy hoed. Waar is die hoed? Hy is teen my muur. Maar, Nie op jou kop nie. Nee. Maar jy sien, dit laat my nou wonder, want is hierdie tune wat ons nou oor praat, Alternatief Verlief, is dit nou nie weer 'n country tune nie? Hy is nie. Nie. Hy is nie. So dit sou 'n bietjie vreemd gewees het as ek nou met 'n country hoedjie sit. Dit sou weird gewees het. Wel, die klank is definitief ook alternatief. Soos wat die liedjie Silerieke ook is. Dit is dit baie meer so seisoen. As jy gaan luister na seisoen, is dit baie meer, ons val nou terug na die heel eerste liedjie toe. The vibe. Ah, die styl is so 'n bietjie Ja, teruggeval. Ja. Hoor jy, weet jy hoe die aarde nou saamgewerk vandag? Nee, hoekom? Hugo Ludik was mos nou vroeër vandag hier saam met Adam. En hy het nou weer 'n vinger in hierdie pie van Wilma. Vertel bietjie. Hy het die vinger in pie in elke liedjie van my. So is dit, in alle hy liedjies? is die producer. Ek gaan gewoonlik na hulle toe, hom en Nick Jordaan. O. So ek skryf gewoonlik al my liedjies saam met hulle. Maar Emil Paul het hierdie liedjie vir my geskryf. Emil Paul geskryf, ja. Die liedjie. Dit is, waar gaan die liedjie? Alternatief Verlief. So alternatief is anders. So daar's so baie mense met verskillende opinies oor liefde. Jy moet byvoorbeeld 10 jaar saam wees voor jy trou en dan is jy, dit is nie so nie. Jy hoef nie 10 jaar saam te wees voor jy trou nie. As jy kyk na my en my man, ons het alles agterstevore gedoen. Ons het na 'n trouvenue gaan kyk voordat hy my gevra het om te trou. Ons witbrood was geboek voor enigiets. Dit was eintlik maar net 'n vakansie en ek het gedog hy joke. So hy het die troue Hy is slim. Dis wat dit is. Hy's 'n skelm slim ou. Ja, hy het die troue 'n week voor die vakansie geboek. So ek het gedog hy joke, maar hy het my gevra eventueel, maar alles was agterstevore gedoen. Ons het nog die trouvenue gaan kyk, die witbrood was geboek vir alles. Dis alternatief. Dis, ja, dis anders. So jy hoef nie 10 jaar saam te wees voor die trou Ja, nie. mens moenie dink goed moet gebeur soos almal dink dit moet Nee, gebeur dis nie. hoekom ek sê hierdie is anders. Ek probeer jou wys. Jou opinie, okay, jou opinie tel. Ek wil nou nie sê jou opinie tel nie. Ja, Dis wat ek sê op 'n nie. manier, ja. Almal het maar net hulle eie opinie. Jy hoef nie. Jy het op sosiale media 'n klomp goeters oor introvert. Ja. Ja, ek het nou gekyk. En dan is daar 'n videoetjie as 'n introvert by 'n partytjie is. As 'n introvert, as jy vir 'n introvert vra vir 'n koppie koffie en hulle is nie seker Ja, of as hulle nie. eerlik is. As hulle eerlik is, dan sal 'n introvert dit sê. Dis nogal redelik alternatief, hoor, want dis nie wat mense verwag nie. Nee, want introverte is maar nie eerlik nie. Ons gaan maar net saam. En dan as jy eerlik moet wees. Ja, as as ons ek sê nou eerlik moet julle, wees. is jy 'n introvert? Ek is. Ah. Ja, ek weet nie of ek rooi raak nou op die oomblik nie, maar ek stres 'n Nee, bietjie. toe maar die make-up, mens kan Maak niks moeite, sien. ja, niemand weet nie. Niemand weet Okay. nie. Ek Maar het dit blush op nie, so as dit rooi is. Sê Maar net weet jy blush. wat, ek dink introvert in vandag se tyd is ook 'n alternatiewe verskynsel, want mense verwag net almal moet soos ekstroverte Almal kan moet borrelend optree wees, ja. en almal moet maklik met almal anders kan praat en jy word nooit uitgeput nie, maar dit is die realiteit. Ten minste die helfte van mense daar buite is introvert en daar's niks fout daarmee nie. Ja, ek sê nie ons niks fout mee, ek is so. Maar daar weer eens, ander mense se opinies verskil. As jy gaan kyk na my comment section in daai video's, is dit, hulle hou nie daarvan nie. Jy moet chat, jy moet nie stil wees nie, maar as 'n introvert om klomp mense is, dit drein my. Ek sal nie wys nie, maar as ek huis toe gaan, dan wil ek gaan slaap. Ek dink Ek mense dink raak ek is ook 'n introvert. Regtig? Ja. Jy. Ek beloof Ek jou. dink jy verstaan nie die woord nie. Ek beloof jou. Ek gaan sit in die toilet om alleen te eet. Is ek dan 'n Ek het introvert? dit gedoen op skool. Sien? Tot die Ek is 'n juffrou het die introvert. ernstig, ek gaan eet in die badkamer. Tot die juffrou eendag gekom het en gesien het hoe sy weer tweede pouse in die badkamer. Toe jaag sy my uit. Sy het gesê ek mag nie meer in Toe die moet jy badkamer tussen eet die nie. skare gaan sit en Nee, ek eet. het net na die ander badkamer toe gegaan. Introvert. Sy gaan nie daar toe kom nie. Dat is 'n You bietjie go. weird. Mense is deesdae bang vir eerlikheid. Ek dink dis waaroor dit gaan. Ek dink dis hoekom jy sê nou mense wil altyd, jy moet borrelend wees, daarom jy mag nie stil wees nie. Ek dink mense is deesdae al hoe meer skugter vir stil oomblikke met eerlikheid en gravitas in. Ja, wel, ekstroverte wil heeltyd praat. So om langs 'n introvert te sit wat nie wil praat nie, is dit half en half awkward. Ja, want dit is hulle dit, hoe sê mense dit? Hulle maak dit energetic. Dit gee Dit vir hulle energie voed waar dit hulle. nou die ander een drein. Ja. Hoor jy, jy het nou gepraat van mense comments as hulle daai video's kyk op sosiale media, maar hier is ook 'n musiekvideo vir hierdie nommertjie vir Alternatief Verlief. Vertel 'n bietjie van die musiekvideo. Dit was actually in iemand se garage geneem. Ek weet nie of jy dit kan sien in die musiekvideo nie, maar dit was geneem in iemand se garage en ek het gedink om iets simpeler te maak word gewoonlik beter. Ek weet nie hoe dit werk As jy nie. meer na die eenvoud toe gaan. Ja, eenvoudig. More, ag, less is more. As jy 'n liedjie skryf om nou, jy weet, groot woorde te gebruik wat mense nie verstaan nie, gaan meer simpel en dan's almal mal oor die liedjie. So ek het gedink, okay, in iemand se garage is baie simpel as wat ek nou overboard gaan met die musiekvideo en die mense verloor aandag. Nou, maar ons gaan nou na die musiekvideo kyk. Ons sien Nou. baie uit. En dankie dat jy ons weer kom leer het van eenvoud wat soms alternatief is, maar wat eintlik meer gewoon moet word in ons samelewing. Plesier, Dankie, plesier. Wilma. Dankie vir jou moeite en alle sterkte. Dankie. Waardeer dit. Wilma van Heerden, daar is dit. Alternatief verlief, die musiekvideo. Hier is hy.